So dit gaan nou soos 'n veldskool raak, maar dit is 'n art school. So ons vat die kinders uit, ons wys vir hulle alles buitekant en hulle maak kuns daarso en dan kom ons met hulle ook terug. En dan miskien van volgende jaar af kan ons meer dorpe betrokke kry om saam met ons die Kids Art Retreat te doen. Wat bring kuns na 'n dorp soos Oranjemund? So soos ons sien oor baie toerisme destinations is daar gewoonlik murals of public art wat mense lok. Soos die groot Boeddha en Eiffel Tower. Dit is nou argitektuur, maar ek kan dink as murals en wat alles ons ook hierso doen. Ons het baie sculptures ook. Ek dink dit kan mense lok na Oranjemund toe en dis hoekom ons juis gefokus het op die art tour map. En nie net dit nie, ook om artists te kry om in die Sperrgebiet in te gaan en weer na hulle lande toe terug te gaan en oor ons te gaan praat en om mense te kry wat deel wil raak van dit en wat dit wil kom sien. Ja, dit is ons Almal moet net kom. Kom kyk hoe lyk dit hierso. Kom kyk ons public art. Ons is by die see. Ek meen, dit is klaar 'n vakansie destination net om see toe te kom. Dit is ver, dit is wyd. Maar as jy Lüderitz toe kan gaan, kan jy baie baie maklik net in Oranjemund ook verbykom.